Kom ons maak kennis met nog 'n bilie van die boerejol, voorgestel deur Dion van der Merwe. Dit is saterdagmiddag, die heerlikste middag wat daar kan wees. Hoekom? Want dit is tyd vir bilies van die boerejol. En ek het 'n spesiale gas vir julle luisteraars na bilies van die boerejol vandag. Haar naam is Lisa Borman. Nou, die groot geheim hier is, dat sy is die dogter van die baie, baie bekende Ricardo Borman, wat sekerlik, volgens my, een van die beste gitaarspelers was wat ons land nog opgelever het, maar net dit nie, ook van die beste gitaarkomponiste. Maar Lisa, baie welkom. Goeiedag, dit is 'n absolute eer om hier vandag saam met julle te spandeer, Dion. Baie dankie. Nou, ons gaan nie net oor Ricardo se muziek, jou pa se muziek praat nie, ons gaan bietjie oor oupa Kerry ook praat en ons gaan sommer daarmee begin. Ja, jy is korrek daar. Ek het gedink dit is net reg dat ons die programmetjie afskop met waar dit begin het. En papa wat van 'n baie, baie musikale familie afkom, sy pa, my oupa Kerry Borman, was 'n fantastiese oudtydse regte boere, konsertina, speler en komponis. En soos julle nou sal hoor, die liedjie wat eerste sal opkom is sy eie komposisie en dit gaan, of het te doen, met die delwerye gedurende die, wat hulle dit gedoen, die Gold Rush genoem. Ja, die Gold Rush. En hy het, was op die delwerye, hy het vir diamante gemyn en hy het niks gekry nie en toe komponeer hy hierdie liedjie. Hier wil ek nie bly nie. En van diamonds kan ek nie kry nie. Van diamonds kan ek nie kry nie. Jou pa speel die ritmegitaar hier. Dit is korrek. Hulle het saam dit opgeneem. Kom ons luister na oupa Kerry se Hier wil ek nie bly nie. Ach, hoe prachtig is die boerekonsertina saam met die lekker polsende ritme wat Ricardo daar speel van hom en sy pa, wat oupa Kerry Hier wil ek nie bly nie gekomponeer het. Nou, Lisa, die grenswag was sekerlik jou pa se grootste treffer wat hy ooit geskryf het. Ja, jy is absoluut korrek daarso. Die oorspronklike naam van hierdie liedjie was eintlik Music at Midnight.
Maar toe papa later aan die lirieke gekomponeer het vir die wysie, het hy die titel verander na die grenswag, want dit was reg in die middel van die Angola grensoorlog. En jy weet, omdat hy in die weermag was, was dit sy inspirasie. En dis hoe dit vorendag gekom het. En ons gaan nou luister, en dis die eerste keer wat ek dit sal hoor, waar hierdie liedjie eintlik gesing word. Ja, die sanger daar, en ek noem nou vir twee nommertjies, daar was net twee nommertjies in al my pa se komposities wat vokaal was, die een is die Grenswag en die ander een Lisa Lisa, en albei is gesing deur Jerry Lottering. Kom ons luister na 'n vokale weergawe van die Grenswag, geskryf deur Ricardo Borman. Van ons Suid-Afrika veg daar 'n seun vir volk en vaderland ver op die grense van ons Suid-Afrika staan hy op wag deur donker na Ons denk aan jou, o held, waar jy alleen vertoef deur eensaam nag. Ons denk aan jou, o held, wat veg vir ons behoud. Ons denk aan jou, o held, wat alles offer wat ons land mag vra tot bitter eind. Sal jy steeds die vaandel dra ver op die grense van ons Suid-Afrika veg daar 'n seun vir volk en vaderland ver op die grense van ons Suid-Afrika Denk aan jou, o held, waar jy alleen vertoef deur eensaam nag. Ons denk aan jou, o held, wat veg vir ons behoud. Ons denk aan jou, o held, wat alles offer wat ons land mag vra tot bitter einde sal. Jy steeds die vaandel dra ver op die grense van ons Suid-Afrika veg daar 'n seun vir volk en vaderland ver op die grense van ons Suid-Afrika Dappere vrome edele held veg hy vir ons Suid-Afrika. Ons het geluister waar Gerry Lottering
die grenswag sing. Nou, sy stem herinner my nogal aan die van Yuri Ferreira, sou jy nie ook so sê nie, Lisa? Weet jy, Yuri was een van my favorite sangers toe ek groot geword het, want ek was as klein dogtertjie saam met hulle op konserte en opnames en sovoorts. En ja, daar is 'n vergelyking tussen die twee, definitief. Ons gaan nou luister na Sondebok, 'n liedjie wat ek nou al jare op die gitaar speel, wat ek van jou pa geleer het, wat vir my sekerlik een van die mooiste boeremusiek melodieë is wat daar ooit geskryf is. En ons gaan luister waar jou pa dit speel. Wat kan jy vir ons vertel van Sondebok? Wat ek jare later na my pa se dood opgelet het, want toe het ek baie meer ook na die, jy weet, die heimwee, na die liede geluister. Sondebok se eerste 5-6 bar van die musiek. Ek klink vir my soos die grenswag, maar jou timing is baie vinniger daar nou van 'n musiek komponiste oogpunt. So as jy na die liedjie luister en hy begin, klink dit soos 'n vinnige begin van die grenswag vir my. Ek noem dit nou maar net. Want jy weet, papa was baie lief om van sy nommertjies 2-3 keer te rearrange en dit oor te neem en dit is hoe hy oor die 40-50 helpies tevoren daar gebring het oor die jare. 40 lang speelplate. Dis nou tesame met van sy singles en jy weet, jare terug het ons vir 'n jaar in Botswana gewoon en ongelukkig was daar 'n diefstal en iemand het al sy plate gesteel. En toe hy teruggegaan het na die SAIK toe waar hy gewerk het, na argiewe, toe het hulle vir hom gesê daar was 'n brand en baie van die oorspronklike kassettypes wat hulle daai tyd gebruik het, is verlore. Dit het opgebrand in verlies. Ach, dit is hartseer. Maar in elk geval, ons het Sondebok en ons kan luister na Sondebok. Wat 'n fantastiese lied. Ek ken hom elke nootjie, want ek moes dit uitwerk om dit te kan speel. 'n fantasties geskryfde lied. Ek gaan nou nie so baie praat vandag nie, want ons luister na hierdie briljante gitaarspel van Ricardo Borman. En Lisa, wat het twee nommers wat ons sommer so achter mekaar gaan speel, sal jy voorstel om te speel van jou pa?
Weet jy, met my pa se vingertegniek en sy, wat ek sal sê, absolute fantastiese talent, om 'n komponis te gewees het. Die volgende twee nommertjies Boskoors en Karebos is twee van my absolute favorites. Ja, veral Karebos het ongelooflike vingerwerk. Ek het hom ook destyds uitgewerk vir die Guldeblyk aan jou pa en is dit. Dis nie net die vingerwerk aan die linkerhand nie, dit is die plektrum tegniek wat jou pa gehad het op sy regterhand wat ja. Absoluut blitsvinnig was en super akkuraat. Ja, kom ons luister. Dis waar. Thank you.
Nou, 'n klompie jare gelede, Lisa, het ek besluit om 'n huldeblyk aan jou pa te maak waarvoor ek die voorreg gehad het om 'n samatoekenning te kry vir beste tradisionele album van daai jaar. Ek het dit nie geweet nie. Ja, ja, wow, daai album van wat ek huldeblyk aan jou pa gedoen het, het ek sama. Yes, ek onthou, ja. Nou, ek gaan nou Rosanna Garcia speel. Wil jy iets sê oor Rosanna Garcia? Ja, dit is jou eerste nommertjie op daardie Huldeblyk CD. En toe ek die CD aansit en ek luister na hierdie nommertjie, toe weet ek dadelik dat jy het die tyd en die energie ingesit van oefen en oefen en oefen wat papa baie aan vasgeglo het, want die oefening en die tegniek leer is die belangrikste wanneer jy iets wil voordra en 'n impak wil maak op die luisteraar. En jy het hierso Rosanna Garcia absoluut net soos my pa se vingertegniek reg gekry. Daar is 'n paar bars in daai musiek wat die vingers so vinnig moet beweeg en jy het dit reg gekry. Jy het dit tot punt gebring. Ag, dankie, maar die ergste vir van daai hele oefening was toe ek agterkom, ek kan nou dit op die gitaar speel, toe kom ek agter, maar dit word op dieselfde manier op 'n mandolien gelyk daarmee gespeel. Toe moet ek my mandolien tegniek instudeer om daai liedjie te speel en dit was 'n nagmerrie. Maar jy het dit reg gekry op die ou einde, is dit nie? Ah, ek hoop so klink hy. Daar sê Rosanna Garcia sekerlik een van die pragtigste geskryfde melodieë. Ek sou sê ek sukkel om te kies tussen Grenswag en Rosanna Garcia van wat jou pa se grootste treffer was. Vir my party daar dan dink ek dit was maar Rosanna Garcia, maar ons weet almal dit was maar die Grenswag.
Musiek is soos kunst, Dion. Dit is, soos hulle sê in Engels, in the eye of the beholder. So, yes. Jy weet, elkeen het mos sy eie smaak. Jy het Dick en Densie ook gekies. So 4 jaar gelede het ek die voorreg gehad om saam met Theo Erasmus ook hier op Billies op die Boerejol te kuier. En ek het nie hierdie nommertjie opgehaat nie, want dit is bietjie van sy ouer LP's wat in die 50s en 60er jare vrygestel was. En ek het nou gedink met hierdie keer wat ek die voorreg het om te kom kuier, dat ek 'n paar van die ouer nommertjies ook aan die publiek speel. Ons so sien uit daarna. Dit is bietjie meer van die ouer een, dis hy. Kom ons luister. Kom daai fyn noetjies van die typiese spel van die meester Ricardo Borman so pragtig deur en nie net in een stem nie, in twee stemme. Dit was my altyd jou pa se kunswerk van kunswerke wanneer hy dit gedoen het. Papa was baie lief om in derdes en sestes en oktawe op die gitaar te speel, want dit het vir hom gewig en volume aan die nommertjie en die melodie gegee. Ja, dit het die so hy het altyd single gemaakt. Finger picking gedoen. Ja, dis korrek. Ricardo Nova is nou 'n liedjie wat ek ook nie ken van jou pa nie. Weet jy, Dion, ek wil hier sê, dit is a vloeiende, amper asof het a background music movie liedjie kon gewees het. Het is sy eie kompositie en hier gebruik hy ook a baie puikvinger tegniek. Jy sal hoor, as ons nou luister, in die agtergrond is daar 'n tweede gitaar wat ook vinnig oor die nek hardloop en dit is papa, hy het daar so 'n double track gedoen op hom, a recording, double track recording, dat is hy.
Ons sal dit boerebui muziek noem. Boere mood music. Ja, die vinger van Ricardo wat so vlieg oor die note. Lisa, baie baie dankie dat jy vandag met ons gesels het oor jou pa se muziek en sommer bietjie oupa ingetrek het. Ons gaan met afsluit sagte gedagtes wat jy gekies het dat om my opname van jou pa se nommer. Wil jy ietsie ter afsluiting sê? Weet jy, sagte gedagtes, Dion, het jy ook weer eens hier dit voorgedra soos wat papa daai emosie in die luisteraar wil uitbring wanneer jy na sy musiek luister en jy dit weer tot punt gebring. Reg, kom ons sluit af met hierdie pragtige komposisies van Ricardo en volgende week gesels ons verder met Lisa. Lisa, lekker week vir jou en Billies van die Boerejol luisteraars. Hierdie baie baie dankie. Net 'n heerlike program. Dankie Lisa. My plesier. Totsiens. Volgende week maak ons weer so in Billies van die Boerejol. Die programleier is Dion van der Merwe.